crentes, versões de uma defunta como se prova. Em vandag, vou de Jere, de Aere Gees, e de volgende vroeger em um mond wat lei. Ek sta in die heilige teenwoordigheid met een rein hart en een schoon hand. En dis net woorde, en ek wil ons het vandag verstaan wat beteken en hoe verder ons aan gaan, in die inklim die persoon sal jy verstaan die grootheid daarvan. Ek sta in die heilige teenwoordigheid met een rein hart en een schoon hand. Hierdie woorde was woorde wat net Moses kon gesê het in die Testament. Net Moses kon in die heilige berg opgeklim. Net priesters kon in die allerheiligste omgaan het een keer jaar door priester. Gewone mense het nie die woorde kon sê, jy kon nie by God staan. Jy gaan net sê, wat kom dit gebeur? En David wil gebeur, wat is hier in gang? Daar is een mooie story dan. En ons gaan vandag saam met hom toer, totdat hy op stadium gekom het, en eindelijk, as die oupa van Jesus sê, hierdie ding gaan verander. En dit verander nou by my, dat ek sê, ek staan ook soos die priesters en Moses in die teenwoordigheid van die heilige God met een rein hart en met skoon hande. En toe Jesus gekom het, is dit precies wat hy vir die disippels kon leer, jy kan nou voor God staan. Dit is wat Paulus vertel het, en dit is wat ek en jy elke dag kan doen. Maar ek wil vandag hê, dat jy die grootte, die magtigheid van die woorde sal verstaan en wat het vir ons oop staan. Nou hierdie woorde het volg op David wat gevra, maar wie mag opklim na die heilige berg en staan in die heilige teenwoordigheid? En dan het hy daar antwoord uitgekom. En vandag wil ek hê ons moet gaan kyk hoe David daar uitgekom. En ek wil daarna hê dat ons kan uitvind wat het vir jou beteken. Ek wil vir julle sê, ek het in die video gesê, toe ek een kind was, in jou tweede fase van geloof, is eers liefde Jesus en dan sê die kwaai God, was ek baie bang vir God, die vrees vir die Here, wat eintlik eerbied vir hom wees. En die psalm het nie eens in my gespook nie, maar het my gehelp om te sê, ek mag staan, en ek mag klim op die heilige berg vir die Here, en ek hoop dit vandag sal dit iets met jou gebeur. In ons reis gaan ons by drie berge stop. Ons gaan eers by die berg sien, ons stop, dit is waar Jerusalem is, dit is waar die tempel vandag is. En ons gaan sien hoe David gedans het voor die ark. Dan gaan ons terug in geskiedenis na die berg Sinai. Dit is die twee heilige berge waarvan David praat, wat ons gaan weet, waar die volk God ontmoet het, waar die tegeboe gegeen is. En dan gaan ons terug na die berge Golgotha. En hierdie drie berge sal ons verduidelik wat hierdie woorde eintlik beteken. Ok, kom ons lees Psalm 24 vir ons wat in die baie bly vandag Psalm van David. Die aarde en al sy volheid hoort aan Jahwe, die Heere. Die wereld en alles daarop lewe, wat al lewe hoort aan Jahwe. Maar die fundamente van die aarde het hy in die see gelê en dit op die riviere gevestig. Skryf daar en dan vra hy, wie mag opklim na die berg van die Heere? Wie mag staan in sy heilige plek? En dan kom die antwoord, net hy wat een rein hart en skoon hand het. Hy wat nie met sy siel afgod aan bid nie, en hy wat nie valse ere aflê nie. So 'n persoon sal die seën van die Here ontvang, en God sal as sy redder aan hom reg laat geskied. So lyk die mense wat die God van Jakob sy aangesig soek. Sela. Die woord Sela wil sê, so sal dit wees veel. Dis amper soos aan. En dan sê hy, so'n stukkie wat aangaan, word hoër bepoorte, word nog hoër eeuwe oude deure, so dat die roemryke koning kan ingaan. Wie is die roemryke koning? Die Here sterk en magtig, die Here onoorwinnelik in die stryd. Gaan ook bepoorte, gaan ook eeuwe oude poorte, so dat die koning kan ingaan. Wie is die roemryke koning? Die magtige Jahwe. Hy is die roemryke koning. Sela. So sal het wees die eeuwig. As die psalm na psalm 24, nou, as jy sal die statief van die psalm kyk, net om een bykie mens weet, en hulle dan begin hy, met die belydenis van God se grootte. En eindelijk sê, as jy daarna kyk, en jy besef, die pantokrator, die hele wat alles gemaakt, is so groot,
enigszins die reg om voor hom te verskyn? Dis die vraag wat ek vra. En dan kom die antwoord waarmee hy uitkom. Die wat 'n rein hart en 'n skoon hand is. En hy sê en as hulle dit doen is daar die gevolg dat God seën. Jy gaan nie anders wegbring as wat jy daar was nie. En dan seën hy. En dan is daar 'n teem van nee. Die teem van nee het ek laas wat gesê is 'n God se verskyning toe hy die ark ingevat het. in Jerusalem, en ons gaan nou 'n bietjie daarop praat. Beskryf hierdie eintlik het hy vir God ingevat. En die stad en die tabernakel ons groot bepaal dat God kan gaan. Hy beskryf eintlik maar dit dat dit is die eintlike koning, nie hy is daar. En dis die psalm. Dawid het hierdie psalm geskryf net nadat hy vir die ark dans. Dis 'n ding wat ons goed ken. Hy kom liedere voor Dawid dans vir die ark. En dit lees ons in 2 Samuel 6. Nou wat ons van Dawid onthou is Dawid was die koning na Saul gewees. En Dawid het 'n nuwe verhouding met God gehad. En hy wou 'n nuwe bedeling begin. Hy was baie lief vir God. En hy wou die volk hê soos hulle moet wees. Want onthou onder Saul het dit sleg gegaan. En toe sê hy, hy wil die ark gaan. En hy wil die ark terugbring. Die ark, en hy op die geskiedenis van die ark ingaan. Wat gemaak is as 'n simbool waar God teenwoordig is. En die ark het hulle gemaak om net nadat die 10 gebooie ontvang. En die ark was die simbool van God se teenwoordigheid. Binne in die ark was die 10 gebooie en die staf van Aaron gewees. En hulle het daai ark saam met hulle gevat vir 40 jaar. Josua het hom rondom Jeriko getrek en hy het voorgestap en die mense het daai ark gevrees want hulle het gesê dis die teenwoordigheid van God. En daai ark het toe Jeriko toe gekom. En onder Samuel het hy weer gaan veg. En toe die Filistyne op 'n stadium vir Samuel gewen, dis nog voor Saul se tyd. En toe vat hulle die ark. En hulle het toe gedink as hulle die ark vat, dat hulle God van die Israeliete het hulle in daai boks gesit en hulle het hom. En toe vat hulle die ark na Asdod. Asdod was waar hulle tempel was. Die Filistyne is mos nou daar op tent in die daar waar die die Wesbank, wat is die ander gedeelte waar hulle is, dis waar hulle bly nou, die Filistyne. Gaza, is daai stad. Daai stad is daar. En hulle sit toe die ark teenoor hulle God Dagon. Nou Dagon is die visgod, wat sien jy dan? Seker net Tinus van oor die Griekse water gesê. En hy staan toe en hulle sê maar hy staan groter as die ark. Hulle God is groter. En die enigste raak moet hy omgeval. Hy sit hom reg. En die volgende dag toe weer daar kom, het hy omgeval en het uitgebreek. So veel soos sy kop het afgerol en sy arms en alles was net eenvoudig weg geweest. En toe skrik hy. Want toe sê hy, hier is nou 'n probleem. Hierdie God van Israel, hierdie ark van hom is te groot. Hulle sê, wie kan staan voor die ark van die Here? En toe skuif hy hom na gat toe, dis 'n volgende plek. En al wat in gat gebly het, die peste en swere kom sê hulle wil hom hê. En toe skuif hy hom weer nog na 'n ander stad, toe daar gebeur dieselfde. En daar was 70 manne wat na die ark gaan kyk het, en toe gaan al 70 dood. En toe sê ons wil nie meer die ark hê. Hulle sê ons kan nie meer die ark hê, want wie kan staan voor die ark van die Here? So die ark was 'n skrikwekkende ding vir die vyande gewees. En dan sê die Israeliete asseblief kom haal hierdie ding. Ons kan nie die hele Here maak dit by mekaar. En toe vat hulle die ark na Kiriat Jearim. En daar het Eliezer het hy vir 20 jaar al gekry. So sou dit nie die ark gehad. Toe Dawid onderwin kom, toe hulle die ark gaan haal. En hy wou sy eie godsdienst gaan haal. En toe gaan haal hy die ark. Hy stuur toe sy twee manne, Osia en Agio, om die ark te gaan haal. Maar hulle laai toe die ark op 'n wa. Die ark is nie veronderstel om op 'n wa te wees nie. Die ark moet gedra word deur priesters. Toe hulle die ark bring, toe wil die ark val. En toe keer Osia dat die ark nie val nie. En sy aanraking van die ark, wat die heilige teenwoordigheid van God simboliseer, het hom op die plek van dood neerval. En toe skrik Dawid om dood. Hy sê, "Jene Here, want U is so heilig, ek het dit besef." En hy sê, "Ek kan nie meer die ark nou meer sin bring nie. Die ark moet na Obed-Edom toe gaan. Ek het dit dink met dit. Want net dan maak jy my ook dood. U is so heilig. Ons het verkeerd gemaak met die ark." Want hy weet die ark moet gedra word deur priesters. En hy sit die ark daar. Want toe gaan hy die proses om te vra maar, jy weet, gaan die ark nooit met my kom nie. En hy vra die vraag, maar wie mag opklim na die berg van die Here dan? En wie mag staan in sy heilige teenwoordigheid?
As ek het nie kan doen nie wat die koning is, wie mag dit doen? En toe kan jy reis, wat hy onderneem, nou dis was 1000 jaar na Christus, die intog het geplaas van so 1200 voor Christus, toe reis hy terug, na die geskrifte, na die heilige berg Sinai, Exodus 20, en wat hy daar uitgevind het, het sy lewe verander. Voordat die Here die 10 gebooie vir Moses gegee het, het hier die volgende gebeur in Exodus 19. Toe hulle by die berg kom, het was die 2 maande na hulle uit Egipte uit is, het die Israeliete by die berg Sinai aangekom, die heilige berg. En hulle was by mekaar, en Moses het hier die berg opgegaan, en die deel was die naar berg aangekom, hier die berg uitgegaan, na God toe. En Jahwe het van bo met Moses gepraat en hy het gesê, sê die volgende vir die volk, hierdie is baie belangrik. Julle het gesien wat ek met die Egiptenaars gemaak het, en hoe ek julle as ware die vlek van 'n arend hiernatoe gebring. Hy sê, as julle regtig gehoorsaam is aan my, en vashou aan my verbond met julle, my verbond is die kontrak wat met julle gesluit het, sal julle my persoonlike volk wees tussen al die nasies. Hy sê, die hele wêreld behoort aan my, maar julle sal besonder my volk wees, wat aan my toegewys sal wees. En dan sê hy, julle sal my koninkryk van priesters wees, 'n nasie wat die Here dien. Dis die bedoeling gewees. Hulle sal voor hom kan staan, hulle is die priesters. Toe sê die volk, in een mond, ons sal alles doen, wat die Here vir ons sê. Toe sê die Here, nee, maar dis goed. So wat ek nou wil doen, sê hy vir Moses, ek gaan verskyn aan die volk, dat hulle my sien, en beleef jy is, en ek gaan ook met jou praat, dat hulle weet, jy is hulle leier, en ek het jou bemagtig. En toe maak hy die volk by mekaar, en hy vat hulle na die berg, en toe is dit gedonder en geblits, en geroep en gebewe van die teenwoordigheid van God, soos die aarde skud. En die volk skrik, en hulle het bang geword saam. Hulle het bang geword. Hulle kon nie die teenwoordigheid van God hanteer, soos vandag. Toe sê die volk van Moses, is, ek dink jy met my Here met ons praat, ons sal na jou luister. Moenie dat God met ons praat, en ons sal sterf. Nee dan, het ons ons Adam en Eva gemaak, gesê, nee Here, die teenwoordigheid van elke hand is ons te veel, ons gaan nou maar in die tuin uitgaan. Sê hulle meer, Moses sal daar met ons praat, ons is nie bereid om die hele tyd in die teenwoordigheid van God te staan. En wie wat gebeur, hulle gee hulle priesterskap af, die weg op die berg te gaan staan. En wat dan daar gebeur, God gee toe vir die 10 gebooie en sê, leef so. Hoekom doen hy dit? Dan sal die volk sien, jy is anders. Jy is anders, jy het rein harte, jy behandel mense anders. En net na Exodus 20 sê hy vir hulle, Exodus 20 vers 22, moenie afgode van goud maak soos jy. Ek is 'n lewende God, jy sal brandstapels bou met stene sê. Belang, syver hart moet my aanbid, want ek sy syver God. En hy sê die hande moet spring, hy sê, as jy die slaaf kry, hy kan 7 jaar vir jou werk, en die 7 jaar laat jou gaan. Die slawe is slawe, en hy, die daai tyd is jy slaaf, maar jy vir altyd, hy sê, jou hande moet spring, dan moet gerechtigheid doen. En dan sê hy, goed, jylle kan nie dit vuist dat ek jylle God is die, en my verskyn, so kom ons bou die tabernakel, want jy nooit het gaan kom, maar die priesters, die Levite sal daar opgaan, en dan sal alle heiligste wees, en dis waar my ark gaan staan, en my ark, sê hy, is die symbool van my teenwoordigheid. Ek is nie in die ark nie, maar waar mense dit sien, daar weet hulle is dit. Dis Exodus 26, en dan gaan Moses terug, na God op die berg, en hy geef hom 'n klomp voorskrifte, die priesters moet wyk, hoe die offers moet wees, uit die boekiekie, en hy skryf ons neer, en die volk is onder my arm, en hy kom hier af en sê, ons dink die man wat aan ons opraat is God. Aan Aaron maak ons een God wat ons kan aanbid, ons kan nie so alleen wees, en hulle goud, en hulle maak die blauwe bol, nie is die gouwe bol. Baie bestel. Bring hulle lof in my opgesom. En die Heere, en dan aanbid die bol. En die Heere sê, Moses, jy moet afgelig gaan kyk wat die mense doen. Hy sê, weet jy wat, ek dink nie hierdie ouwens, ek gaan dit kat. Hy sê, ek dink, ek moet jou vat van jou groot volk maak. So sê vir Abraham, sê, Moses sê, asseblief. Hulle verstaan nie, hulle moet sal ook gaan, asseblief moet hulle nie loste. Moses stap af, die Heer sê, nie is reg, hy gooi die 10 gebooie stikking van paard. Hy sê, vat het jy lang gevang, weet wat doe dat? Hy vat
daai bil, hy smelt hom. Hulle maal die goud fyn, hy gooi dit in water en hy sê, drink hierdie water. Drink dit. Dis die laaste keer dat hulle goud maak en dan al dink, julle is die volk van God. En toe klim hy weer op die berg, tweede keer. En toe sê die Here vir net kom, en jy kom alleen. Ek wil nie meer mense sien wat saamkom, hulle sal dood gaan, net jy mag dit. En dit lees Dawid. En Dawid sê, wag bietjie. Wie mag God klim aan die berg van die Here? Wie mag staan in sy heilige? Wat het God aanvanklik gesê? Die wat 'n rein hart het en skoon hande. En Dawid sê, ek sê, priester het, maar ek het 'n rein hart, ek het die Here lief. Afgode, nie in my lewe. Net een God en is God. En my hande was op daar staan en was skoon, wat sou dan as wat gedoen? En hy sê, en ek is nie iemand wat my siel afgode aanbid nie, en ek het op die valse beloftes wat ek maak. En hy besef, ek daar sal nie teenwoordigheid van God staan. Wie wat doen hy dan al die aard? Hy het ook gehoor, gaan baie goed, en probeer die iemand kan haal om doen, en toe die aard uitkom in Jerusalem, en nie weet, toe dans daar wat, en hy sê, nou weet ek, ek het 'n rein hart, Gods bedoeling was dat ek hom ken, dat ek by hom kan wees, en hy dans met die aard. Ons sê bietjie wyn gedink, hy is baie vroeg. Mikal, die dogter van Saul, baie kwaad van hom. Baie gedans, hy was bly geweest. En daai aand, staan hy buitekant saam met die volk en die ark is weer waar hy moet wees. En hy staan saam met die volk dan, hy dink hulle weet nie wat kan gebeur nie. Hulle is die priesters veronderstel om te wees. En hy sê, maar ek staan in die heilige teenwoordigheid met 'n rein hart en skoon hand. Ek is nie meer bang vir hom. En toe gaan skryf ek saam vir hom. Wat sê Here, jy is so groot, hy gebruik my woorde, jy het alles gemaak, en wie kan opklim aan die berg? Net Moses, net priesters, hy sê, enige ou, wat 'n rein hart. En dan sien hy dit hier van hier, hy beskryf het so God binne in my lewe, en ek is nie meer bang. En hy sê, ek staan in die heilige teenwoordigheid met 'n rein hart en skoon hand. En vandag gaan jy moet dit ook sê. Want dit is nie iets wat 'n mens net moet sê, dit is iets wat jy 'n pad moet loop, en ons het Dawid se pad geloop, ons is van hierdie by een berg op, ons moet nog 'n ander berg opgaan. En dit is die berg van Golgotha. En as Jesus ons daai berg op kom, dan lees ons verstaan wat dit vir jou beteken. Die dag toe Jesus gesterf het daar, die oomblik toe hy sterf, toe skud die aarde weer op berg Sion. En die middelgordyn van die tempel, wat eintlik die tabernakel vervang het, daar waar die ark gestaan het, skeur in die middel deur, en die Here wil vir die mense sê, nou is ek by julle. Nou gaan julle my priesters wees, want die groot priester was daar gewees. Van nou af sal dit nie meer die hoofpriester wees wat hulle gaan. Almal sal nou my priester wees. Vandag begin 'n nuwe bediening. En wanneer Johannes weggeruk word na die hemel toe, dan verskyn hy by daai groot troonkamer, en dan is die boekrol daar waar die geskiedenis vat van hoe loop dinge nou vandat Jesus weg is tot hy weer kom. En dan is daar niemand wat die boekrol oopmaak nie, en dan sien hy die leeu in die stam van Juda, die lam wat geslag is, en dan sê die ouderling vir hom, dis hy wat die boekrol het. En dan kom kniel die 24 ouderlinge en die vier lewende wesens en al die engele, en nie wat sing hulle, hulle sing. Hulle voor die land en u is waardig genoeg om die boekrol te neem, omdat u geslag is en met die bloed mense te God vrygekoop het uit elke geslag en taal en volk en nasie. U het hulle herstel as konings wat in u wil regeer en priesters wat in liefde u dien en op die aarde. Verstaan jy wat het hier gebeur? Wat sê hy het gebeur? Toe Jesus gekom het, toe hy gesterf het, hy herstel daai idee dat God gehad het, dat elke mens 'n priester moet wees, wat die reg het om vir hom te staan, en vir ander mense in tree en lief het. Dit is ook, Exodus 19, dis ook op daarin 5. En dan sal Johannes weer sê, ek staan in die heilige teenwoordigheid met 'n rein hart en skoon hande. Nou verstaan jy wat Dawid gesê het, Psalm 24, maar dis nie die einde nie. Dit was engele gewees, dit was die ouderlinge gewees,
gewees, en dan kom hy by Openbaring 7, en dan sien hy 'n nuwe gesig in die hemel. Hy sien duisende en duisende mense uit elke geslag, taal, volk en nasie, en hulle het roeptakke in hulle hande en hulle sing, ons redding kom van ons God, wat heers van af sy hemel toe, en hy eerste lied wat ons sing. En hy sê vir die eilande, hey, wie sê hierdie? Hy sê, dit is die mense wat uit die groot verdrukking kom. Dit is jou, dit is Stefanus hulle wat die broer is. Dit is die mense wie se klere wit gewas is in die bloed van die Lam. Dis hulle. Hulle het die reg om te staan in die heilige teenwoordigheid van God. Hulle maak die berg van God klaar. Want hulle is gewas. En die Hebreërs beskryf dit so mooi. Die Hebreërs sê, ons het nou deur die bloed van Jesus volle vrymoedigheid om die hemel sê heiligdom in te gaan. Die Hebreërs verduidelik en dat Jesus die laaste hoofpriester was en hy het finaal die offer gebring en dan sê hy, want Jesus het hierdie weg vir ons oopgemaak na God toe deur die allerheiligste, deur die voorhangsel. Hy het die deur vir ons oopgemaak na God toe deur in dit leef vir ons te sterf. En toe skeer dit en hy sê, nou het ons dit. Dis weg, my bedeling is verby. Dan sê hy vir die Jode wat tot bekering gekom het in die Hebreërs skrif, kom ons gaan dan in hierdie heiligdom in met opregte hart en absolute vertroue. Dat wanneer ons harte gesuiwer is van 'n skuldige gewete en ons liggame gewas is met skoon water. Sê die Hebreërs skrif. Wat hy bedoel is hulle moet na die samekomste van die gelowiges toe gaan. Want dit is die teenwoordigheid van die heiliges. Dis waar ons op leef. En jy moet daar gaan staan en sê, ek staan hier, Here, in die heilige teenwoordigheid met my rein hart wat Jesus gewas het, my hande wat die skoon was. En dis met daai gesindheid dat jy elke week kan kom en moet. Want dis hier die einde in die bergste die op Sion 50 dae na Jesus opgevaar het en toe is dit die Heilige Gees wat uitgestort het, die Heilige Gees, God se Gees wat heilig is. Hy word uitgestort en hy kom bly in die harte van mense. Om wat te doen? Om hulle te heilig. Om hulle te herinner wie hulle is. En hulle te help. Om hulle te help met die lewe van heiligheid. En dus, as jy vandag staan jy hier voor die Vader, in die naam van Christus, met die Heilige Gees binnekant jou, en jy sê, ek staan in die heilige teenwoordigheid met 'n skoon hart. 'n Skoon hart. Dit beteken, in die waarheid, dat Vrydag, ons met vrymoedigheid hier naartoe kom. Waar wil jy net kom nie, met jy met vrymoedigheid kom. En sing, en bewuslik weet, al sien iemand anders om jou, ek is baie goed. Die tweede ding, van Saterdag tot Donderdag, moet die mense naast jy aan jou sien, jy leef in liefde en geduld en regverdigheid. Jy was by die allerhoogste gewees. Soos Moses en die priesters en David was jy gewees, jy is anders. Jy is anders. En dan met 'n rein hart en 'n skoon hart wat gewas is in die bloed van die Lam. Amen.